Goeiemôre almal. Dit is Woensdagoggend. Vandag is dit die 26ste Augustus, dis die jaar 2026. Lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerwe. Vanoggend wil ek vra, kom ons loof en prys so bietjie die Here. Nou daar's baie liedjies wat ons sing oor kom ons loof die Here en ons prys die Here. Nou een wat ek onthou het vanoggend is, ek wil die Here loof, loof met my hele hart. Hy gee hul wat roep weer nuwe krag. Loof die Here, hy is goed. Loof sy heilige naam. Laat alles in die groot heelal die Here loof. Halleluja. Loof en prys en eer hom, want daar is niemand soos hy nie. Maar ek het hier in Psalms, kyk as jy nou wil die Here regtig loof en prys en eer, dan kan jy nou maar deur Psalms gaan blaai. En daar gaan jy baie kry om die Here te loof en te prys. Maar die heel eerste een is Psalm 95, opwekking om God te loof en hom gehoorsaam te wees. Kom laat ons jubel tot eer van die Here, laat ons juig ter ere van die rots van ons heil. Laat ons sy aangesig tegemoet gaan met lof, met lofsange, met hom toejuig, want die Here is 'n grote God, ja, 'n groot koning bo al die gode. In wie se hand die diepste plekke van die aarde is en die toppe van die berge is syne, aan wie die see behoort wat hy self gemaak het in die droë land wat sy hande geformeer het. Kom laat ons aanbid en neerbuk, laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het, want hy is ons God en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. Ag, as julle vandag maar na sy stem wou luister, verhard julle hart nie soos by Meriba, soos op die dag van Massa in die woestyn nie, waar julle vaders hom versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werke gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hierdie is 'n volk met 'n dwalende hart en hulle ken my weer nie, sodat ek in my toorn gesweer het, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. So ons moet nou nie laat die Here kwaad word en toornig raak op ons nie. Psalm 103. Loof die Here o my siel en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie, want wat al jou ongeregtighede vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede, wat jou siel versadig met die goeie, sodat jou jeug weer nuut word soos die van 'n arend. Halleluja. Psalm 104. Loof die Here o my siel. Here my God, U is baie groot, met majesteit en heerlikheid is U bekleed, wat U self omhul met die lig soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek, wat sy solders bou in die waters, wat van die wolke sy wa maak en wat op die vleuels van die wind wandel, wat van die winde sy boodskappers maak, van vuurvlamme sy dienaars. Halleluja. Wie is soos onze Here? Loof die Here. Psalm 105. Roep sy naam aan, maak onder die volke sy dade bekend, sing, psalm sing tot sy eer, spreek van al sy wonders, beroem julle in sy heilige naam, laat die hart van die wat die Here soek bly wees, vra na die Here en sy sterkte, soek sy aangesig altyd deur. Psalm 106. Halleluja, loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Wie kan die magtige dade van die Here uitspreek, al sy roem verkondig? Welgeluksalig is hulle wat die reg bewaar, die wat altyd geregtigheid doen. Dink aan my, o Here, na u welbehae in u volk, besoek my met u heil. Halleluja. Die laaste ene, Psalm 107. Loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Dit moet die verlostes van die Here sê, wat hy uit die nood verlos het en uit die lande versamel het, van die ooste, die weste, van die noorde en van die see af. Halleluja. Kom ons bid saam en kom ons eer net vanoggend vir God, vir wie hy is. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, vanoggend kom sê ons dankie vir die kruis. Here, as dit nie vir die kruis was nie, dan het ons nie vandag hier gewees nie en sou ons nie U geken het nie. Here, baie dankie dat U nie die wêreld vernietig het toe U dit kon doen nie, dat U vir ons nog 'n kans gegee het. Dankie dat ons opgewek is vanoggend, dat ons U net kan loof en prys en eer. Here, dat al die volk, al die nasies, almal wat kan, almal wat asem in hulle het, dat hulle U sal loof en prys en eer vanoggend, omdat U God is, onse God. Ons aanbid 'n lewendige God. U is nie dood nie, maar U lewe. En ons is so dankbaar dat ons deel is van U kudde. Dankie Here dat U genade groot is oor ons. Here, seën elkeen in hierdie dag. Is my gebed in Jesus naam, halleluja, amen.